Die laaste 2 dae van Nampo in Bothaville in die Vrystaat is hier met daai oorheersende hoogdrukstelsel wat steeds oor die binneland rus. Daarom 'n mistige oggend wat verwag word donderdagoggend in die omgewing van Bothaville, met die oggende wat steeds koel sal wees met minimum temperature onder 10 grade, maar gemaklike middag wat voorlê met 24 donderdag en Vrydagmiddag. Nou in die weste verwag ons steeds bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm oor die Weskus, met oosweer wat voortduur oor die kusgebiede van Namibië. Nou dit is 'n fris tot sterk noordooste wind wat waai oor die binneland en stofstorms sowel as uiters warm weer bring vir die kusgebiede van Namibië. Maar hoe warm sal dit wees hierdie donderdag? Kom ons kyk gou. Hierdie donderdag het ons steeds hierdie oorheersende hoogdrukstelsel oor die binneland met hierdie antikloksgewyse sirkulasie van lug om die hoogdrukstelsel met oosweertoestande wat voortduur oor die kusgebiede van Namibië en bergwindtoestande wat voortduur oor die Weskus. Nou dit gaan uiters warm wees met maksimum temperature in die middel tot hoë 30s en noordooste winde wat fris waai oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap en fris tot sterk waai oor Namibië met stofstorms wat weer eens moontlik is oor die kusgebiede van Namibië. Die weerdiens waarsku ook teen weggelbrande oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap as gevolg van die uiterste droë, warm en winderige toestande, maar ligte winde word verwag oor die res van die land. Nou dit sal 'n meestal droë donderdag wees oor die land met misreën wat net moontlik is daar rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en dan enkele reën en donderbuie wat teen die middag kan afbeweeg oor die sentrale gedeeltes van Namibië. Nou 'n gemiddelde fotovoltaïese oes word verwag in die weste, maar swak op plekke oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land waar dit gedeeltelik bewolk sal wees met tye. In die Wes-Kaap het ons daai bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm in die weste met maksimum temperature in die middel tot hoë 30s, 28 die middag in Kaapstad, steeds koel oor die binneland van die Wes-Kaap, later maksimum temperature in die hoë 20s en 30 in dele van die Klein Karoo, gemaklik rondom die Suidkus met temperature so rondom die middel 20s, maar warm oor dele van die Oos-Kaap met 27 die middag in Graamsstad, sowel as Bishu, temperature ook so rondom die middel 20s vir die Ooskus met 25 in Oos-London, 26 in Port St. John's. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later sal dit winderig wees rondom Richards Bay, 'n sonskynmiddag wat voorlê met maksimum temperature in die middel tot hoë 20s. Mistig en koel aanvanklik oor die Hoëveld, later sal hoëvlakwolke beweeg oor die provinsie, temperature steeds so rondom die lae 20s oor die Hoëveld, maar in die hoë 20s in die Laagveld. Aanvanklik mistig op plekke in Limpopo, later gedeeltelik bewolk met temperature net so rondom die lae tot middel 20s, 23 die middag in Thabazimbi. In Noordwes sal dit aanvanklik mistig en koel wees oor die suidelike gedeeltes, later gedeeltelik bewolk met temperature net so rondom die lae tot middel 20s. In die Noord-Kaap het ons steeds al bergwindtoestande wat voortduur oor die Weskus met 37 die middag in Alexanderbaai, later 'n meestal sonskynmiddag oor die binneland met temperature in die lae tot middel 20s. In die Vrystaat kan dit ook mistig wees op plekke met 'n koue oggend wat voorlê, later hoëvlakwolke wat beweeg oor die provinsie met temperature in die lae tot middel 20s. In Gauteng sal dit ook aanvanklik mistig wees oor dele van die provinsie, later het ons ook wolke wat sal beweeg oor die provinsie met gedeeltelik bewolkte toestande wat verwag word en temperature net so rondom die lae 20s. Dan in ons buurland Namibië sal oosweertoestande voortduur oor die kusgebiede met 36 die middag in Lüderitz en Walvis Bay. Dan teen die middag kan enkele reën en donderbuie afbeweeg vanaf die noorde en hier strek oor die sentrale gedeeltes van die land. As ons dan kyk na Vrydag, sien ons bergwindtoestande wat voortduur in die Weskus, wat nou ook sal seker maak dit word vinnig warm rondom die Suidkus met 31 die middag in George. 'n Mistige oggend word verwag in en om Gauteng met temperature steeds net so rondom die lae 20s. Teen Saterdag sal dit koeler wees in die suidweste met 23 in Kaapstad, gedeeltelik bewolk oor die suidelike gedeeltes van die land. Steeds mistige toestande in en om Gauteng, maar Pretoria wat nou 'n maksimum van 24 sal bereik en dit word nou warm in KwaZulu-Natal met 30 die middag in Richards Bay en Pietermaritzburg. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by die Gunsteling Weerdiens.